Goeiedag liewe vriende, familie in Christus. So wonderlike voorreg om ook vandag sommer net ietsie op Heilige Dinsdag met julle te kan deel. Heilige Dinsdag natuurlik deel van Heilige Week, 'n week waarin ons baie spesifiek nadink oor Jesus se kruisweg, die laaste paar dae ook van sy tyd in Jerusalem. Dis 'n tyd waarin hy natuurlik, as 'n mens dit so wil stel, omring was deur vyande, mense wat sy lewe wou neem. Ons weet hy was in die tuin van Getsemane waar hy gaan bid het. En dit laat my so dink aan Psalm 71 waar Dawid op 'n baie hoë ouderdom dieselfde ietsie daarvan beleef, van hom te voel dat daar vyande is wat hom omsingel, van hom te voel dat hy onseker is oor wie hy is, sy identiteit. Ons sien in Psalm 71 dat hy worstel met sy identiteit, dat hy worstel met die feit dat hy soort van oorgelaat voel aan die vyande. Maar dan in Psalm 71 sê hy dit so ongelooflik. Hy sê, Here, draai U oor na my toe, want U is vir my 'n toevlug. Hy sê, Here, U is my rots by wie ek skuilings vind. En as ons so op die kruisweg ook kyk na Jesus se paar dae voor die kruisiging, dan sien ons inderdaad, hy is vir ons die volmaakte voorbeeld van wat om te doen wanneer ons in dergelike omstandighede kom. Christus wat absoluut vir krag en vir toevlug en vir leiding by sy Vader gaan stil word. Christus wat absoluut weet sonder een oomblik se twyfel dat die Vader sy toevlug is, dat hy veilig is by sy Vader ongeag van wat mag gebeur, van die kruisiging wat voorlê, dat God se wil volmaak en goed is en dat hy op die Here kan vertrou. En daarom mag jy in hierdie week, mag jy ten diepste bewus wees van God se sorg, God se troue liefde, van die feit dat ons mense se troue kom en gaan, maar God is van ewigheid tot ewigheid daar, van ewigheid tot ewigheid is hy getrou, dis sy karakter. Hy is vir jou en vir my ook op hierdie dag 'n toevlug, 'n rots waar ons kan skuilings neem. En mag jy inderdaad vandag en in hierdie week by hom gaan skuil.